Sê. En die lodge self, ja, so ek sê ons 19 kamers. Van dit is chalets, van dit is binne dubbelkamers, twinkamers, familie. So daar's regtig waar iets vir alles. Daar sê. Ons het 'n restaurant wat baie lekker kos maak en ook ons kroeg wat 'n lekker, ons noem dit die local watering hole. Want dit is mos maar 'n klein area, dis wyd, maar dit is waar al die mense na werk kom en kuier en Daar kom sê. takeaways kry en dis kinders wat rondhol. So dis lekker gesellig. Daar sê. Ja, Nou, is familiebesigheid. 'n Familiebesigheid. Jy praat nou so van al die mense wat kom. Wie is die mense? Wie kom kuier hier by julle? Ons locals, en dis die mense wat ons deur die jare dra. Ons het baie ook besigheidsmense, want dit is 'n agricultural area, is groot op uitvoere, druiwe en die rosyntjies en sitrus. Dis hoofsaaklik die groot agricultural aktiwiteite in ons area. So as dit sê nou maar Desember is, dan is dit die logistiek mense, die verpakking, die inspekteurs, stickers, enigiets te doen het om daai produk hier uit te kry. Kry, ja. Logistics, you Is dit name nou die it. druiwe en so? Vir die druiwe, die uitvoer en net na dit dan het ons die local, die wyndruiwe, die sap en die rosyntjies. En dan nou het ons weer die sitrus. Die sitrus se tyd het nou weer begin. So dan sit er weer 'n volgende pakseisoen. So jy's net so uit die een uit die ander een uit.